Goeiemôre en welkom by hierdie baie spesiale erediens. In die Engelse diens het ons familiediens gevier. En die tema was die heling van die verlamde man. En hoe die vriende geen alle moeilikhede oorkom het om hulle vriend na Jesus toe te bring. Tot self op die dak te klim. So het ek dit vandag ook gedoen. Ek groet met die wagwoord van die Heer. Maak u my gesond, Here, dan sal ek gesond wees. Bevry u my, dan sal ek vry wees. Jeremia 17 vers 14. Mag die Here hierdie erediens seën. Amen.